Nog een man met een mannetje en zijn naam is Kobus Stapelberg. En Kobus is die vernoot van landbouw en bezigheidsverkopen bij King Price. Goedemorgen. Hoi David, baie dankie om hier te wees. Lekker om jou hier te hebben. Het is een mooi hoekie wat jy het. Ja, dat is jouw hoekie. Dat is die eerste Paisio Farm hoekie. King Price in samenwerking met Farm Spice het hier die hoekies wat ons ook gaan begin verspreiden. En dat is ons nieuwe product. Oh. Praat later alweer. Baie dankie. Daar is hy. Hoe lyk dit? Pas hy. Baie mooi. Nou, daar het jy dit. Nou, ons het gesien dat King Price is nou 9 jaar oud. Kan jy dit glo? Nou, ek meen julle het hom groot tree gegee in daai 9 jaar. Vertel ons 'n bietjie meer van die aandeelhouers en hoe pas Agri by die besigheid in? Ja, Dawie, King Price het Junie 2012 begin. So is presies 9 jaar terug verlede jaar, ag verlede maand. En ons hoofaandeelhouer is die Milken Foundation. Hulle besit so 52, amper 55% aandele in King Price. Nou, hulle is ook die eienaars van die Atterbury Property Groep en 'n klomp ander groot besighede in Suid-Afrika en internasionaal. En dan 'n tweede baie groot aandeelhouer wat baie min mense van weet is Munich Re, die herversekeraar, een van die grootste herversekeraars in die wêreld. Munich Re besit so 15% aandele in King Price. Ja, en ja. Ek neem aan as 'n klomp individuele aandeelhouers ook. Daar is 'n paar, ja, hele klomp individuele aandeelhouers. Ja, so jy het nou baie groot tree gegee die afgelope 9 jaar en jy het intussen ook hier die landboumark begin binnendring en jy het nou onlangs 'n nuwe innovering, jy het nou daarna verwys, 'n innoverende nuwe produk en wat is hier nou Pay as You Farm? Wat's dit? Man, Pay as You Farm, ons weet almal baie keer ek het op die plaas groot geword. Nou my pa se stroper het vir 8 maande van 'n jaar het hy in 'n stoorstol gestaan. Nou, hoekom moet hulle hele jaar omvattende premie betaal, ja, as hy vir 8 maande stilstaan? En dit is hoekom ons toe besluit het, man, kom ons vat Pay as You Farm. Betaal soos jy gebruik. So as hy in 'n stoor staan, dan is die risiko baie minder, en dan betaal jy minder. En as hy gebruik word, dan betaal jy meer. As jy vir kontrak werk buite jou plaasgrense gebruik, dan betaal jy nog meer. So ons wil net dood eenvoudig tegnologie gebruik om 'n boer die beste prys vir sy so jy wil werklik die werklike risiko dek. Ons wil die werklike risiko dek. Inderdaad so. Ja. So nou hoe wanneer kwalifiseer 'n boer nou hier byvoorbeeld en hoe gaan 'n boer nou te werk om nou by julle aan te sluit met dit? Man, 'n boer vra vir ons deur sy makelaar 'n kwotasie aan en as ons sien daar is toerusting wat dis gewoonlik die toerusting wat so 'n bietjie 1 miljoen rand of meer, maar ons weet die hoogloopspuiter, die stroopers, die planters, al daai goed loop tussen enigiets tussen 1,5 miljoen tot 12 miljoen rand. Mm. So die oomblik as jy oor 1 miljoen rand se toerusting het, wat jy weet wat jy seisoonaal gebruik, soos 'n baler en 'n stroper en 'n hoogloopspuit, dan is dit sinvol dat ons vir jou daai toerusting dan net die Pay as You Farm kwotasie gee in plaas van 'n normale kwotasie. Maar ons meng die goed, ons gee vir jou kwotasie, maar ons pas vir jou die regte goed op die regte plekke toe. Mm. En dan aan die einde van die jaar, dan kan jy geld terugkry op grond van minder gebruik. Ja, oké, okay, so nou, hier is met ander woorde, dit is 'n polis, is 'n paspolis vir omstandighede. Verseker. Ja. En as is daar 'n skakel wat kan mense doen om meer uit te vind van hierdie Pay as You Farm? Ja, dan as jy wil uitvind meneer die boer van Pay as You Farm, dan vra jy jou makelaar om met King Price kontak te maak. My besonderhede is op die website en Agri hulle kan sommer 'n e-pos stuur aan agri@kingprice.co.za. En dan sal ons 'n makelaar na jou te stuur. Ja, inderdaad, sowel King Price het altyd een of ander nuwe innoverende produk, hier is weer een van hulle. Baie dankie dat jy by ons het. Draai kom maak het Kobus Stapelberg vir Noot Landbou besigheidsverkope by King Price. Dawie, baie dankie. Dit was 'n voorreg. En sê vir almal by die kantoor, ek sê baie geluk met julle verjaarsdag. Ek sal vir hulle sê. Dankie.